vandag se veiling hoop ons dat almal wat hier kom koop regtig iets gaan kry wat na sy behoeftes gaan voldoen en dat dit ook sy kudde kan bevorder en verbeter. Dit is die hoofdoel van hierdie veiling is om die onmiddellike omgewing en ook hier's ook mense wat al redelik van ver af hier kom ramme koop want hulle kan ook stoetramme hier koop. Laat hulle dan 'n ram kon koop om in sy kudde te kan gebruik om sy kudde te bevorder en te verbeter, jy weet. Het sy vleis of wol. Dit is so 50 verkopers by die bulle en omtrent so 20 verkopers by die ramme. En dan is hier 15 verskillende rasse bulle. Nou, hulle is maar verteenwoordig in ons hele gebied waar my bemarkers en Vleissentraal betrokke is en ons skeuter nie net vir Vleissentraal kliënte nie, maar ook vir die ander kliënte wat dalk nie met ons besigheid doen nie. Oos-Transvaal bulle en ramveiling word deur Vleissentraal Ermelo aangebied en is ongelooflike diens van die dag dat die inskrywingsvorms deur so net uitgestuur word en al die diens wat ons hier kry by die aflaai en die merk van die lotte tot in die ring, die afslaers. Dis 'n lekker veiling om by te woon en ons doen altyd goed hier en ons kry ons diere lekker bemark hier. Vandag is ons nou baie gelukkig geweest. Daar was 'n groot aanvraag vir al ons ramme en die ooe. Die ramme het baie goed gegaan met lot 152 wat 24000 gegaan het. En dan dieselfde by die ooe, al die ooe is verkoop. In lot 178, die ooi met die tweeling ooi lammers, is ook vir R24000 verkoop, waarvoor ons baie dankbaar is en baie geluk ook aan die kopers en ons vertrou regtig dat hierdie diere 'n verskil ook in julle kudde sal maak. Hier op die Hoofveld is die vleismerino 'n baie gesogte ras. Dis 'n dubbeldoelras, wol en vleis. Die vleismerino's lewer goeie karkasse op vir vleisproduksie. So hy is baie gesog in terme van kruisteling en suiwer waar jy wol en vleis kan produseer. As 'n voerlam doen hy baie goed as jy self wil voer en ook as jy hom wil verkoop as 'n speenlam. So jy kan hom op enige ander ras gebruik en ook hier op die Hoofveld waar ons in die somers 'n relatiewe kort somertjie het met goeie weiding, doen hy goed, maar dan as ons in die droër wintermaande ingaan met ons koue faktor en harde winters, vra as jy mielieste het, dan doen hy baie goed. Hy sit baie van daai hoë energie voeding mooi in sy vleis in. Hy groei mooi, groot karkasse, baie goeie kommersiële skop om mee te boer. Wessel Meyer en sy span doen baie moeite en het al met groot sukses in die verlede vir baie jare het hulle hierdie veiling aangebied. Kommersiële en stoetboere kan baie goeie genetika hier bekom.